Daar is niks so lekker soos om vruchten te eet wanneer hulle in hulle seisoen is nie. Vruchten wanneer hulle in seisoen is, is op hulle soetste, hulle is op hulle mooiste en hulle is op hulle lekkerste. En baie keer kan ons nie wacht vir sekere seisoene om te kom nie, want ons weet daar die seisoene word vergesel deur baie spesifieke vruchten, vruchten wat een van ons gunstelinge is. Maar ons weet ook hoe dit gaan met vruchten wat buiten seisoen is. Vruchten wat buiten seisoen is, is nie so lekker soos vruchten in seisoen nie. Hulle het nie dieselfde kleur as wat vruchten in seisoen het nie, en hulle is partykeer vaal en sommer kliphard wanneer een mens hulle aankoop. In vandaagse tijd kan jy vruchten totaal en al buiten seisoen koop, maar ons weet dat hulle een baie ver end moet reis, voordat hulle uiteindelik by my en jou kom, op die rakke waar ons hulle koop, en uiteindelik waar ek en jy aansit om hulle te eet. Vruchten is nou maar eenmaal op hulle lekkerste, wanneer hulle in seisoen is. Maar Jesus kom wys vir ons een ander voorbeeld van hoe vruchten veronderstel is om te werk. Ons is tans in die heilige week, die lijdensweek, die laaste week voor Jesus se kruisiging, of die week wat in aanloop is tot Jesus se kruisiging op Goeie Vrydag. En gister was dit heilige maandag gewees. En op hierdie maandag glo ons dat Jesus voorbij een vyeboom geloop het, so vertel die Markus Evangelie ons, en dat hy nie daaraan vrugte gekry het nie, en dat hy toe die vyeboom vervloek het. En toe gaan hy na die tempel toe en hy het in die tempel rondgeloop en hy die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duiveverkopers omgegooi en later kom Jesus weer by die vyeboom uit, die einste vyeboom wat hy vroeger vervloek het, wat nie vrugte gedra het nie. En die vraag is, wat probeer Markus vir ons te sê met hierdie toebroeikie verhaal van Markus? Dit is een toebroeikie verhaal, want die broodgedeeltes, die boonste brood en die onderste brood, is die verhaal oor die vyeboom, terwyl die vulsel van hierdie broeikie uiteindelik gaan oor dit wat Jesus in die tempel gesien het, ervaar het en beleef het. En eindelik gaan hierdie verhaal nie so seer oor die vyeboom wat nie vrugte gedra het nie, want daar word pertinent vir ons gesê dat dit nie die vyeboom se tyd was om vrugte te dra nie. Dit sê eerder vir ons ietsie oor die tempel. Die tempel wat nie sy geleentheid gebruik het om vrugte te dra onder die mense van daardie tyd nie. Die tempel wat nie iets van Godse liefde en Godse genade en Godse omgee vir die res van die wêreld gewys het vir die mense wat by die tempel aangedoen het nie. Want sommige mense was welkom in die tempel, maar ander mense was vanweë hulle etnisiteit, vanweë hulle status, hulle reinheid, was hulle nie in die tempel welkom gewees nie. So die tempel, probeer Markus eintlik vir ons sê, het nie sy geleentheid gebruik om vrugte te dra nie. Maar wat probeer Markus uiteindelik vir ons te sê? Markus probeer vir ons te sê dat die oomblik wanneer ons in Jesus se voetspore loop, die oomblik wanneer ons gelowiges is, die oomblik wanneer ons volgelinge is van Jesus Christus, dan kan ek en jy nie anders as om vrugte te dra nie. Die vrugte wat daar in my en jou is, het nie 'n seisoen nie. Hierdie vrugte is nie seisoonaal nie. Dit behoort elke liewe dag van ons lewens deur te skemer dat ek en jy volgelinge van Jesus Christus is. Ons lewende wêreld waar nie almal die Bybel gaan lees nie, waar nie almal die Here gaan leer ken deur sy woord nie. Hulle gaan my en jou lees en wat gaan hulle by my en jou aantref? Gaan hulle vrugte aantref of gaan hulle eerder dit aantref wat Jesus in die tempel destyds gesien het? Liefdeloosheid, haat, minagting. Mag ek en jy besef dat ons bome is wie se vrugte nie seisoonaal is nie. Hemelvader, dankie dat ons bome in u koninkryk kan wees. Vader, dankie dat u versorg, dat u ons geplant het en dat u die een is wat eendag sou met ons op pad stap. En Vader, dankie dat ons daarom vrugte kan dra, vrugte wat nie seisoonaal is nie, maar elke liewe dag van die jaar vir die wêreld ietsie van u liefde en u soetheid wys. Mag ons vrugtebome wees wat juis ietsie van u liefde elke dag uitdra. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Eerskomende donderdag aand, wat bekend staan as Wit Donderdag, het ons die geleentheid om aan 'n baie lang tafel saam te kom sit hierso by die kerk. Jy en jou geliefdes is baie welkom. Julle moet net eers julle plekkie bespreek deur middel van ons Google vorm, omdat ons ongelukkig beperkte plek aan hierdie tafel het. Maar asseblief, kom wees deel, kom ervaar die liefde van die Here, en die geleentheid se tema is tafel intelligensie, want ons wil juist wys dat Jesus Christus se tafel 'n ander tipe
tafel is. Dat sy koninkryk een ander type koninkryk is. So eerst komende donderdag van 7 uur aand af, bespreek asseblief jou plek, so dat jy teleerstelling kan voorkom. En dan kom Goeie Vrijdag, waar ons een eredienst het in die kerkgebouw om 8:30. Dit is ook een nachtmaalsgeleentheid. En dan vier ons Sondag, eerstkomende Sondag, Opstandingssondag, weer eens om 8:30. So elkeen van u is baie welkom om te kom inskakel by ons inpersoondienste, maar ook hierdie spesiale moment wat ons wil skep op donderdag aand, tafelintelligentie. Sien jou daar.